Jy's hier van Sonstraal. Jy's 'n content creator en 'n professionele akteur. So sê vir my, hoe lank is jy 'n akteur? Oom Abdurrahman, ek is al amper 9, omtrent 9 jaar, om en by 9 jaar in die industrie. Ek het al 'n paar interessante rolle gespeel en rolle wat ek nie op via kan noem nie. En verder is dit net 'n blast. Ek is natuurlik geseën en ek het 'n loving en supporting ma by die huis. Fantasties, maar jy het ook 'n goeie gesindheid en dan sê jy nog vir my oom, jy's al reeds 'n wenner, hoor. Dis Italiaans. Italiaans! Kom ons kyk of dit wel Italiaans! Yes! Daar is hy, lekker R150 in jou geld. Ek is maar bly jy's so opgewonde. Dis fantasties. Maar nou omdat jy so opgewonde is en jy tweede aan die beurt is, bly ons nog sommer by jou, Harold. So nou is dit jou beurt om twee van hierdie vrae aan hierdie menere te gee. Vir wie gee jy wat? Okay, ek gaan met vraagie nommer 6 gaan en ek gaan hom vir my baie goeie vriend hier langs aan my, Julian, gee. Vir Julian gee. Hoekom vraag 6 vir Julian? Ek wil bietjie sy ruimtekennis toets. Ek hoor jou. Hoor jy daar, ruimtevaarder? Ek hoor sy. Ruimtevaarder Julian, hier is jou vraag. Is dit Mars? Mercurius, dit wil sê R150 in jou geldpot daar. Fantasties. Harold, wat gee jy nou vir Wilby? Vir oom Wilby gaan ek gee vraag 5. Sê Harold, R150 in jou geldpot. Wilby is nou op pad na jou toe. Watter kleur is die Muppets karakter Cookie Monster? Ah, ek weet nie of ek nou hierdie mag sê nie, maar ek het actually pyjamas van Cookie Monster by die huis, so Is dit? Sy kleur is blou. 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 Kom ons kyk of hy blou is. Ek hoop ek sien blou. Dis blou! Yes! Fantasties, Harold. R150 in jou geldpot. Man, is lekker om te sien julle manne het gekom om te kom speel. Kom ons gaan kyk hoe lyk julle geldpotte aan die einde van ronde 1. Julian en Wilby, julle albei het R150 in julle geldpotte en dan Harold, op hierdie stadium aan die einde van ronde 1 loop jy voor met R600. Maar onthou, daar is nog twee rondes op pad en hier by Wie weet wat, ja, dinge kan sommer vinnig verander. Julle vraag is: watter letter is tussen W en R op 'n standaard sleutelbord? Skryf. Watter letter is tussen W en R op 'n standaard sleutelbord? Daar ons. Harold eerste, Julian tweede. Ons wag vir daar sy wil be klaar geskryf, gegons. Goed meneer, wys my asseblief julle antwoordborde. 'n E, 'n S en 'n K en die antwoord is, dis 'n E. Kanada, Harold, dit wil sê jy is die enigste een wat hierdie vraag korrek beantwoord het. Jy het ook eerste gegons. Ons gaan dus in die gonsvolgorde ook. Jy sal eerste allokeer, Harold. Julian, jy sal tweede wees en Wilby, jy derde. Harold, is jy gereed vir ronde 2? Let's do this. Let's do this, Harold. Kom ons kry ons ses kategorieë op die skerm. Yes. Okay, Maar fair ek het ek gaan vir vraag 2 gee, ja. Boeke. Dis hy. Right. Harold, dis R200. Hier is die vraag. Voltooi die titel van John Gray se boek. Men are from Mars, women are from Venus. Kom ons kyk of jy reg is. Ah, sy, women are from Venus. R200 in jou geldpot daar. Nou aan die einde van Wie weet wat, kom ons gaan loer in by die geldpotte. Kyk hoe lyk sake nou. Julian, R850 in jou geldpot. Harold, R1600 in jou geldpot en Wilby met R1750 maak dit jou ons wenner vir hierdie episode van Dankie, lekker gespeel. Ja. Dis hy fantasties. Hele